Môre almal, Boetie van Jagtsake. Die jagseisoen is in volle gang en indien jy nog op soek is na 'n jagplekkie, gaan kyk gerus op die SA Jagters webblad. Daar is nog 'n klompie jagpakkette beskikbaar. En dan as jy op soek is na jaglisensies en jy weet ook nie wat se jaglisensie vereis word in die provinsie waar jy gaan jag nie, gaan lees ook onder Jagtsake meer daaroor. En dan die bek enclosure wat uitgebreek het in Natal is 'n redelike ernstige kwessie vir beide die grondeienaars en die jagters en dit affekteer beide. Vir meer inligting daaroor, gaan kyk gerus op SA Jagters se webwerf onder die Mei maand nuusbrief. Daar is 'n hele artikeltjie daaroor, as ook die protokol en riglyne deur Dr. Tertius Berg oor hoe om die verspreiding van bek enclosure te verhoed. En dan laastens, indien jy op 14 Junie in Pretoria omgewing is en jy wil die gesin bietjie bederf met 'n pretdag, nooi ek ieder en elk uit na ons jeugpretskiet wat plaasvind by die EUV skietbaan, daar onder die Voortrekker Monument, gesamentlik deur SA Jagters, Sansu en Satra, en dis 'n dag vol pret en ek nooi ieder en elk uit. So kom kuier gerus en geniet die dag. En sterkte vir die jagseisoen, wees veilig en maak baie biltong.